Die Geloofsentrum Universitas is 'n tuiste waar mense vir mekaar omgee, saam groei, genesing ervaar en mekaar in liefde dien. Dis 'n plek vir aanbidding, heling, groei en diens. En dis hier waar jy deel word van 'n geloofsfamilie wat jou in liefde wil ontvang, jou wil verwelkom en waar jy saam groei nader aan God. Ons eredienste is 'n weeklikse hoogtepunt waar ons die woord van die Here relevant en prakties hoor. Ons is ook bevoorreg by die Geloofsentrum om 'n Center of 5 bediening te hê wat spesifiek gerig is op Engelse studente in ons omgewing. Elke Sondag 4:30 kom meer as 100 studente bymekaar om hier te deel in aanbidding, heling, groei en diens. Dis 'n bediening wat nog baie groeigeleenthede het en ons hoop dat dit soveel groter sal word as wat dit ook nou is. Maar ons dank die Here vir die verskil wat al reeds in baie studente se lewens gemaak word as gevolg van hierdie bediening. En ons dank die Here ook dat ons kan deel in God se woord en 'n deel kan maak ook van elke student se lewe om hulle lewe in te rig soos wat die Here wil en vir ons in sy woord leer. Ons bied ook verder hier by die Geloofsentrum geestelike en emosionele versorging aan familielede. Daar is 'n sterk netwerk van omgeegroepe, ondersteuningsgroepe en professionele persone wat graag mense wil ondersteun, wil help en bemoedig. Ons kinderbediening is vir ons hier by die gemeente 'n plesier en 'n passie. Die Geloofsentrum is dankbaar dat daar groot groei in ons jeug- en tienerbedienings is. Ons kan die Here net hiervoor dank. Ons is ook opgewonde om verloof vir ons gemeente Wurm as deel van ons jeugspan te hê. Binne ons jeugbediening maak ons voorsiening vir alle ouderdomsgroepe van 2 tot 18 jaar. Ons stap 'n pad met elke kind om hom of haar geestelik, emosioneel en sosiaal toe te rus vir die toekoms. Die woordskool, ander groeikursusse en Bybelstudiegroepe skep ook geleentheid om geestelik te groei en jou kennis van die woord uit te brei. Ons wil ook graag die Here se hande en voete hier op aarde wees en reik deurlopend uit na kinders, hulpbehoewendes, ander gemeentes in nood en projekte wat ons aandag en liefde ook verg. Ons glo dat ons eers in die plaaslike gemeenskap diensbaar moet wees voordat ons in die wêreld diensbaar kan gaan wees. Die hartklop van die Geloofsentrum is om werklik 'n sentrum te wees waar mense weekliks die Here ontmoet in aanbidding, waar stukkende mense heling ontvang, gelowiges geestelik groei en die geloofsgemeenskap mekaar en die wêreld dien. Ons glo dat die Bybel as die onfeilbare woord van God die riglyn is vir alles wat ons doen. Ons glo dat die Heilige Gees ons lei en inspireer om kragtig en geesvervuld te leef. Ons wil vir jou baie welkom sê by die Geloofsentrum en bid en glo dat jy ook gou tuis sal voel.